Goeiemorgen, ik groet jou in die naam van ons Here Jesus Christus. Mijn naam is Roelof en ons praat oor Bible characters. And we are going to talk about a character with the name Andrew, Andreas. En ons lees van hom in Johannes 1 vers 42. En hy sê, en hy het eers sy eie broer Simon gekry en vir hom gesê, ons het die Messias gevind. Dit is, as dit vertaal word, die Christus. En hy het hom na Jesus gelei. Wie is Andreas? Weet jy, in die Bybel lees jy nie baie van hom nie. Hy was altyd maar half op die agtergrond. Toch was hy die broer van Petrus. Hy was 'n disipel van Johannes. Hy was 'n disciple of John the Baptist. And he was the one that heard John say, "There is the Lamb of God that will take away the sins of the world." En onmiddellik het hy Jesus gevolg. So hy was die eerste disipel, die eerste een wat besluit het, ek gaan Jesus volg. But you know what? The beauty of Andrew's life lies in verse 43. En hy het Petrus na Jesus gelei. He led Peter to Christ. Hy is nooit op die voorgrond nie, altyd op die achtergrond, die regtig iemand wat jy lees baie gesê het. Maar as jy hom gesien het, het hy iets gedoen. Hy het mense na Jesus gevat. Jy lees in Johannes net 3 keer van hom, hier waar hy Petrus na Jesus toe bring. Johannes 6, toe die broer Jesus die visse broodjies vermeerder, is hy die een wat die seentjie met die 5 brode en die 2 visse na Jesus toe lei. Dan, toe die Grieke by Filippus kom en sê, ons wil Jesus sien, ons wil met hom praat, is hy die een wat hulle na Jesus toe vat. 'N doodgewone man. Jy sien, dis wat sy naam beteken. Die woord Andreas beteken manlik, it means manly. And that's what he was. He was a normal man. Hy was net 'n eenvoudige oukie met 'n begeerte om mense na Jesus toe te vat. Ek wil in sy voetspore volg. En ek nooi jou, kom ek en jy wees so. Doodgewone mense. Dalk nie magtig, dalk nie vreeslike leiers of enigiets nie, maar iemand wat altyd mense na Jesus toe vat. 'n Andreas, 'n Andrew, someone always taking people to Christ. Let's pray. Dear Lord Jesus, help us to be like Andrew. Here ons is soos Andreas, altyd mense na U toe bring. Help ons in Jesus naam. Amen. Dankie. Ek hoop jy het 'n awesome dag. God bless.